Okay, ek het dit gemaak. Ons eerste gas vir die aand het 'n stem soos 'n engel en 'n persoonlikheid wat hom juffrou heelal nooit sal hê nie. Sy is te sien in die baie gewilde kyk net reeks Sterlopers en ook van vandag af kan jy haar in die nuwe film Mooi Rivier sien. Yay. Ek praat van Susie Swanepoel. Yes, Susie. Hi, dankie dat ek so effenal lekker hier by julle kan kuier. Ja, jy het geniet die skets wat ons pas gedoen het. Ja, baie interessant hoor. Interessant is die woord. Ek weet nooit of interessant 'n goeie woord is nie. Ja, ek het probeer soos my little girl answer, champion. Okay, jy kan sien ek is kaalvoet, nê? Okay. Ek kon dit nie betyds maak nie, ek kon nie, maar dan weer die mense ten minste, dis regstreeks. Ja, ons is live, hoor. Okay, kom ons praat oor jou nou. Ja. Soos jy het 'n baie besige jaar gehad laas jaar. Ja, baie besige jaar. Ja, Sterlopers. Mooi Rivier. Het Mooi Rivier geskiet. Ek het 2 enkelsnitte vrygestel ook. Ja, jy sing natuurlik, hè? Ja, dis baie cool dat Sterlopers vir ons daai platform gegee het om, want ons sing in die reeks en dan sing ons natuurlik wel in die reeks en toe dit my toe het ek die opportunity gehad om my eie goeders vry te stel en dit doen regtig baie goed. Dit is baie cool, ja. O, so jy het jou eerste goed vrygestel na Sterlopers? Yes, ek het dit nooit uit. So Sterlopers was al die impetus, het jou goed? Yes, absoluut. Ek probeer net na dit in Junie vrygestel en my tweede enkelsnitse musiekvideo kom hierdie of volgende week uit. So. Aha, dis wonderlik. Sê vir hoe, as jy nou, jy is dan eerste aktrise, jy sien jouself, ek het dan eerste as akteur. Ja, ek hou daarvan om te act, dis vir my vreselik lekker, maar ek dink, sang is nog altyd my eerste voorliefde, want ek doen dit nou al van hoërskool af, en ek het koor gesing. Moes jy wou nog altyd sing? Ja, ek dink dit sal nog altyd my eerste voorliefde wees, maar dis vir my vreselik lekker om in te delf, want ek het vir so lang theater gedoen, so om nou 'n bietjie TV te doen, is my een hele ander, mindset, wat baie lekker is, ja, wat baie uitdagend is, wat lekker is. Luister, ons het 'n stukkie van jou musiekvideo wat ons nou gaan kyk. En as ons terugkom, kan jy ons 'n bietjie vertel van daai konsep, want dit is nogal heel interessant, nê? Nee? Ja, dit was meer 'n passieprojek gewees, so. Ja, jy was baie into dit daar, net bietjie gehuil daarso. Ja, perfect freeze frame as well. Maar die vroulike danser is jy nie, nee? Nee, dit is ek wat dans ook, ja. Maar dit is jy daar agter ook? Yes. So dis ek hier in die voorgrond en dan in die agtergrond is dit ek en my stylist Reg Hart wat dans, ja. Jy lyk so jy lyk 'n bietjie anders daar agter as wat jy voor lyk. Ek het jazz singing geswat en toe musiekteater toe geskuif, want dan kan ek acting, dancing en singing gedoen het. En toe het ek natuurlik teater gedoen vir baie lank. Die laaste teaterstuk wat ek gedoen het was in 2012, so ek was net 2 weke lus om te dans en bietjie iets kunstig te doen, jy weet. En waar die konsep van die video vandaan gekom? Ek dink dit was baie persoonlike reis gewees op wat ek met hierdie musiekvideo gedoen het. Dit het reg gegaan oor 'n liefdes teleurstelling wat ek in my verlede gehad het en om daai hierdie gesig te trek en net so 'n bietjie te release daai emosie in die musiekvideo uit te bring en to capture that was nogal vir my belangrik gewees. Die liefdesleerstelling wat jy gehad het, ek wil nou 'n bietjie uitvloei daaroor. Ag, weet jy, dit is altyd so hartseer om sulke dinge te hoor. Ag ja, maar ek dink jy weet as jy in 'n verhouding is en jy kom agter dat jy kan nie meer vorentoe beweeg in daai verhouding nie, dan moet jy laat handel van, verstaan jy? En hoe lank was jy in die verhouding? Ek was 4 jaar in die verhouding. So dit was 'n lang tydperk ook gewees, maar dit is nou lekker weer vir my om 'n enkelloper te wees. Hoe is dit? Ja nee, ek geniet dit vreeslik. Want ek sê altyd music is my new boyfriend, jy weet, my loofaan is my nuwe boyfriend. Dit is my baie lekker om met my loopbaan te werk en ja, ek ontmoet cute oukies hier so in die industrie en waar ook al gaan. So jy weet, ek sê net soos, hey, what's up? Okay, Susie. Luister nie, as jy nou voorberei vir 'n rol of goed, of so, sta jy voor 'n spieël en maak apie daar vir jouself? Ja, ek dink dit is belangrik om die teks ordentlik te lees. Ek dink baie van akteurs
kyk nie mooi na die teks nie, jy weet, en dit is belangrik wat iemand in gedagte gehad het oor daai teks skryf. Maar ja, ek staan partykeer so 'n bietjie voor die spieël en kyk wat ek doen en so aan, jy weet. Wat moeilik was in Sterlopers is ons het like, oh cool, hier is ons mooi rivier, ja. Aha. Ja, dit was baie lekker om mooi rivier te skiet. Dit is my eerste groot skermfilm ook, wat nogal baie lekker was. As jy 'n gedissiplineerde persoon, jy sê jy teks ordentlik lees, as jy gedissiplineerd. Ja, ek hou daarvan om voorbereid te wees en op tyd te wees en weet wat is wat die goeters wat in stol dis in jou as jy so lank in die industrie werk. Okay, maar wat doen jy nou as jy nie so soet is in jou werk goed doen en so nie? Watter stoute dinge doen jy, Susie? Wel, ek hang maar in my local parkhurst uit in Johannesburg. Ek het ook in die parkhurst gebly destyds. Ja, dis lekker. Ek bly daar in Linden en ja, ek ry fietsel met my vriendin. Ek het 'n bietjie groen vingers, so ek maak lekker tuin om my huis. So dit is nou wat Susie doen as ek vir haar die vraag vra, wat doen jy as jy stout is? Okay, jy werk 'n bietjie tuin, ry fiets saam met jou vriendin. Ja, maar dis lekker. Jy weet, ons gaan sit in die parkie, drink 'n bier, speel gitaar, jy weet, dis baie lekker. Braai 'n bietjie choppie op die vuur. Lassie. Normale goeie dinge. Jy's 'n soet meisie, baie dankie Susie. Ja, jy weet, dit is vreeslik soet. Ons praat later verder, hoor. Goed. Bly ingeskakel. Net hierna het ons 'n belangrike aankondiging van Eskom regstreeks van hulle kantore af.